Nou, ons gaan lees in die boek van Filippense 2, en ons gaan daar lees vanaf vers 1 af. Filippense 2, vanaf vers 1. Ek lees vir ons voor. Hy sê, as daar dan enige troos in Christus is, as daar enige vertroosting van die liefde, as daar enige gemeenskap van die Gees, as daar enige innige tederheid en ontferming is, maak dan my blydskap volkome deur eensgesind te wees en dieselfde liefde te hê. Een van sin, een van gees, een van siel, een van sin, verskoon tog. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moenie elkeen na sy eie belang omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk geword, en in gedaante gevind as 'n mens het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee bo elke naam, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie, van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. Daarom, geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewing, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaag. Doen alles sonder murmurering en teespraak, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God sonder gebrek, te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld, deurdat julle die woord van die lewe vashou, my tot 'n roem teen die dag van Christus, dat ek nie verniet geloop en verniet gearbeid het nie, maar al word ek as 'n drankoffer uitgegiet, oor die offer en bediening van julle geloof, verbly ek my, ja, verbly ek my saam met julle almal, en om dieselfde rede moet julle ook bly wees, en julle saam met my verbly. En ek hoop in die Here Jesus, om Timoteus gou na julle te stuur, sodat ek ook welgemoed kan wees, as ek julle omstandighede te wete gekom het, want ek het niemand van dieselfde gesindheid wat julle belange opreg sal behartig nie, want hulle soek almal hulle eie belange, nie die van Christus Jesus nie, maar julle ken sy beproefdheid, dat hy soos 'n kind teenoor sy vader, saam met my in die evangelie gedien het. En ek hoop dan, om hom dadelik te stuur, so gou as ek sien hoe dit met my sal gaan, en ek vertrou in die Here, dat ek self ook spoedig sal kom, maar ek het dit noodsaaklik geag, om Epaphroditus, my broeder, en medewerker en medestryder, julle afgevaardigde en bedienaar van my behoefte, na julle te stuur, want hy het na julle almal verlang en was besorg, omdat julle gehoor het dat hy siek was. Want hy was ook siek tot die dood toe, maar God was hom barmhartig, en nie hom alleen nie, maar ook my, dat ek nie droefheid op droefheid sou hê nie, en ek hom des te spoediger gestuur, sodat julle hom kan sien, en julle weer verbly, en ek minder bedroef kan wees. Ontvang hom dan in die Here met alle blydskap, en hou sulke manne in eer, want terwille van die werk van Christus, het hy tot naby die dood gekom, en sy lewe gewaag, om aan te vul wat julle kort gekom het, in die diensbetoning aan my. Ek wil graag in hierdie aand, wil ek vers 13 aan u uitsonder, en vers 13 sê, vers 13 sê die woord, dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaag. Nou hierdie werk wat die Here in jou en my lewe doen, is 'n wonderlike werk, waarmee God met ons besig is, en ek dink as ons van die een kant af deur sou werk,
deur elke persoon sal elkeen van ons sê, dis die begeerte van ons hart, dat dit God sal wees wat in ons sal werk, dat ons daarvoor sal ywer. So waar kom goeie werke vandaan? En watter werke is dan goeie werke? En is net daardie werke wat deur God in ons gewerk is, dis dit wat die goeie werke kan wees, dis dit wat kan kwalifiseer, want enige ander werk wat uit enige ander plek of enige ander bron uitkom, kan nie 'n goeie werk wees nie. En daarom is dit vir ons so belangrik om daardie vertroue op God te hê, om werklik waar in ons te kom werk na sy welbehae. Nou in hierdie gedeelte word daar verskeie terme gebruik, en hy sê elkeen moet sy eie heil voor God uitwerk met vrees en bewering. En Paulus kom leer, ons moenie murmureer nie, ons moet lig wees in 'n donker wêreld. Hy praat van hierdie gedagte en sê laat hom die Here toe om in ons te kom werk en om daardie werk wat hy ons te kom doen met oorgawe en vrymoedigheid. Om in hierdie donker wêreld lig te kan wees. En ons het hom nodig om dit alles te kan doen. Sonder hom wat in ons kom werk, is daar niks wat ek en jy het om te bied nie. Sonder hom wat in ons werk, is daar niks wat ek en jy kan doen wat 'n verskil kan maak in die samelewing waar ons is nie. En daarom moet ons fokus op hom, sodat hy vir ons dit kan kom doen in ons lewens. Nou, ons het laasweek gepraat oor die gedagte van sleutels wat ek en jy kan vind om in daardie oorwinning te kan leef. En ons het vir mekaar gesê dat ons nodig het om te kan oorwin in ons geestelike lewe, en daarvoor moet ons op 'n plek kan kom om te sê, maar ons kies om te fokus op Jesus, nie op ons nie. Ons geestelike sukses hang van dit af om die fokus van my af te haal en die fokus op hom te plaas. En as ek dit kan doen, dan kan ons daardie oorwinning behaal wat vir ons veronderstel is om ons deel te wees. Maar solank as wat ons gaan fokus op myself, solank gaan ons die hele tyd 'n loop en val lewe beleef. Ons het verder vir mekaar gesê ons moet fokus op die dinge waaroor ons blydskap kan beleef. Te midde van die verdrukkinge, te midde van die uitdagings, te midde van die lewe, is daar soveel dinge waaroor ons kan bly wees in die Here en opgewonde kan wees. Nie elke keer as ons nie blydskap in ons harte het nie, is dit eintlik maar 'n bewys van 'n ondankbare hart. Ons het vir mekaar gesê ons moet onthou dat hy nog nie klaar is met ons nie. En dat hy nog besig is met 'n goeie werk in elkeen van ons se lewens. En hierdie werk sal God volbring. En baie maal dan het ons die gesegde by hoek of by kroeg. Maar hy doen dit nie by hoek of by kroeg nie, hy doen dit op die regte manier. Ons moet ook onthou dat die evangelie is nie 'n goedkoop evangelie nie, dit kos 'n duur prys, dit het hom sy seun gekos. En as ons hierdie oorgawe aan die Here wil maak om te sê, Here, ons wil graag in u oorwinning deel, dan gaan dit ons niks minder kos as my alles nie. Die evangelie kan nooit goedkoop wees nie. Ons het verder vir mekaar gesê dat ons moet perspektief bou, en as ons die regte perspektief bou in die lewe, dan sal ons die oorwinning kan smaak. Maar as ons die verkeerde perspektief in die lewe het, dan gaan ons altyd maar aanhou sukkel om kop bo water te hou. Of jou glas is halfpad vol, of jou glas is halfpad leeg. Ook in jou geestelike lewe. En jou en my ingesteldheid is wat die groot verskil gaan maak. En nou kom hy en hy kom leer verder. As God dan in mense werk, dan gebeur daar wonderlike dinge. Byvoorbeeld in die Ou Testament, as ons dink aan hoe God in mense se lewens werk, dan sien ons hoe dat hy in Dawid se lewe gewerk het van 'n vroeë ouderdom af al reeds. En hierdie man het 'n besonderse aanbiddingslewe voor die Here gehad, te midde van sy menslikheid. Ons sien vir Salomo wie God uitgesoek het om die tempel vir hom te bou, te midde van sy vleeslikheid en sy swakheid met vroumense en skoonmaas. Ons sien vir Noag, 'n man wat 'n ark moes gebou het, te midde van sy onvermoë en sy gebrek aan kennis van hoe om 'n ark te bou. Maar die Here het hom toebedeel met daardie vermoë om dit te kan werk. God het in hom gewerk om dit te kan doen. Moses kon 'n volk uitgelei het, al was hy maar net 'n ou eenvoudige skaapwagtertjie. Dawid kon 'n reus oorwin, al was hy maar net 'n kind. Samson kon daardie laaste slag geslaan het, al was hy ongehoorsaam vir baie jare lank. Omdat God in 'n oomblik se tyd in iemand se lewe kan werk. En dit is kosbaar om te beleef hoe dat God, soos wat hy toe in lewens gewerk het, tot vandag toe steeds in lewens kan werk. En dit hang van jou en my af of ons hom gaan toelaat om in ons te werk. En so kan ons ook daardie individu wees in wie ons God toelaat om sy werk in ons lewens te kom voortsit. Want dit is of die Here wat in ons werk, of dis die bose wat in ons werk. En net soos in Filippi,
kan ons identifiseer met hoe die Here in ons lewens werk. So hoe identifiseer 'n mens hierdie werk van die Here in jou en my lewe? Hoe weet jy dis die Here wat in jou werk, of dis die bose wat in jou werk? En deur die woord is daar baie wat vir ons hieroor geleer word, maar in hierdie gedeelte is daar 'n paar interessanthede wat vir ons gewys word oor hoe die Here hierdie werk in jou en my lewe kom volbring. En 'n deel van jou en my wil baie keer onderdanig wees aan die vlees. 'n Deel van jou en my wil baie keer tevrede wees om maar so voort te ploeter en so aan te gaan. En so maklik kan 'n mens maar tevrede wees om so te leef. En wat hiervan gepraat word, is dat daardie werk wat in my lewe gedoen moet word deur die Here, teen my vleeslike natuur, teen my vleeslike wil, teen my eie kultuur, teen my eie gedrag, teen alles wat ek is en wie ek is, om oorheers te word deur die wil van God in my lewe, eerder as die wil van die mens. En dis juist daardie werk wat die wil van God vir my lewe is, en juist nie die wil van mense nie. Want die vlees wil myself laat geld, en die vlees wil myself laat hoor, en die vlees neig altyd tot sonde, en die vlees kies altyd na die verkeerde kant toe, en die vlees wil wegkruip van die teenwoordigheid van die Here, van vroeg in die Bybel af, daar in die tuin van Eden, die oomblik toe daar skeiding was, toe kom Adam in sy vlees, en hy kies om te vlug weg van God af, en hy skuil van die aangesig van die Here af weg. Maar as die Here in ons kom werk, om te wil, dan word ons gedring. En wat 'n wonderlike werk in jou en my lewe, wanneer ons deur God gebring word by die plek, om gedring te word, want is God wat in ons werk. Sy werk in my wil verander alles. Sy werk in my dag vir dag lewe verander alles. So kom ons kyk na hierdie werk van die Here in jou en my lewe. Filippense 2 vers 3 tot vers 8 praat vir my mooi daarvan. En ek gaan dit so lees en dan gaan ek aan die einde vers 5 lees. Hy sê in vers 3, moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie elkeen na sy eie belang omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Vers 6. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk geword. En in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja die dood van die kruis. Nou die middelste vers van hierdie gedeelte is vers 5. En dan praat hy in hierdie middelste vers en hy bring eintlik al hierdie woorde wat nou hier gespreek is bymekaar en hy sê hierdie woorde, want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. En dit is vir my die kruks van dit. Die eerste gedagte wat ek met u wil deel oor hierdie werk wat die Here in ons wil doen, doen hy heel eerste in jou en my gesindheid. En as die Here die werk in ons gesindheid kom doen, dan kom werk hy in ons om die gesindheid van Christus te hê. Nou soos daar die beeld op die skerm, sien ons soms kom hy en hy is die pottebakker en ek en jy is die klei, en hy kom werk van buitekant af, dis hoe dit ons is. Daar in die begin, toe jy die Here wil begin volg en die Here wil begin dien, toe begin hy van buitekant af, en hy begin in jou uiterlike mens, begin hy daardie vormingswerk doen, en hy begin daardie vormingswerk op so 'n manier om sekere balanse in jou lewe te bring, om sekere sondes te kom uitwys, om sekere dinge te kom wegvat wat onsuiwer is, so dat jy daardie rein kanaal en rein beeld kan wees van hoe dit moet wees om in die hand van die pottebakker te kan wees. Maar dan gaan dit verder en dan steek hy sy hand diep in jou siel in, en dan begin hy in jou binnekant begin hy om jou te begin skoonmaak. En hy begin vorm en hy begin werk in elke mens se lewe. Dis die werk van die Here wat hy in elke een van ons se lewens wil kom doen. Eers buite en dan al dieper en al dieper en al dieper binne-in. Hy werk die gesindheid van nederigheid in jou en my. Hy werk dat die een die ander hoër ag as homself. Hy werk dat elkeen nie na sy eie belang omsien nie, maar na 'n ander een se belang omsien. En hierdie gesindheid is wat hy in ons kom werk. Hierdie ingesteldheid is wat hy in ons wil kom werk. Hierdie gesindheid wat dit geen roof ag om te doen wat God van hom verwag nie. Hierdie gesindheid om homself te ontledig ter wille van mense wat dit nie eers waardig ag nie. Hierdie gesindheid wat homself verneder deur gehoorsaamheid tot die dood toe. Ja, die dood aan die hand van sy eie skepsel.
Dis die gesindheid wat God kom werk in 'n mens se hart. En daarom moet ons let op daardie gesindheid van die Here Jesus. Ja, vriende, ons moet daarom waak, om versigtig te wees om God toe te laat om in ons te kom werk, al dieper en al dieper. Anders kan ons sing tot einde van dae toe ons is klei in die hand van die pottebakker. Maar as ons hom nie toelaat om sy hand in ons te kom insteek nie, dan lieg ons vir onsself. En daarom moet ons die Here vertrou en sê, Here, kom steek u hand al dieper in, sodat ek nie iets sal doen uit ydelle selfsug en uit ydelle eer nie. Kom steek u hand al dieper in om my hart te kom toets vir nederigheid of om self behep te wees. Here, kom steek u hand al dieper in, sodat ons kan leer om mekaar hoër te ag as onsself. Here, kom steek u hand al dieper in, sodat ons nie ons eie belang sal soek nie, ons eie belang sal na smag nie, maar dat ons dit sal opgee, Here, want dit is nie vir ons enige roof wat ons ag nie. Hierdie gesindheid is die gesindheid van die Here Jesus. Dis die lewe wat hy geleef het en hy verwag van jou en van my, om ook daardie lewe te leef, om ook daardie voorbeeld te wees, en so kom werk hy, al dieper en al dieper kom werk hy hierdie werk in jou en my, sodat ons wil leef in sy gesindheid. Dit wat in Jesus gesien word, is baie besonders. Hy het dit geen roof geag nie, ons sukkel nog met dit, ons sukkel nogal baie met dit, nie eens in die dieptes van ons lewe nie, sommer buitekant op die oppervlak. Jong, julle, dis vir ons 'n moeilike ding om 2 keer 'n week kerk toe te gaan. Dis vir ons 'n moeilike ding om 3 keer 'n week kerk toe te gaan. Dis vir ons nog 'n moeilike ding om 4 keer kerk toe te gaan. En dis maar nog op die oppervlak. Dis nie om eers te praat van hoe ons onsself behoort te ontledig nie, want die Here Jesus het homself ontledig en hy het die hemel verlaat. Hy het homself gelykgestel aan sy skepsel en hy het toegelaat dat sy skepsel sy hand aan hom slaan. So ver het hy homself ontledig. Raak aan my, dan sien jy die vleesklop. Maar as God in ons werk, hierdie gesindheid van die Here Jesus, dan sal ons gewillig wees om onsself te ontledig. Ontneem my van wat moet ontneem word, doen met my wat gedoen moet word, maar niks kan my skei van sy liefde nie, niemand kan my ruk uit sy hand uit nie. Hy sê die gestalte van 'n diensknegt aangeneem, nee, ek sal die dominee wees, maar sal ek die diensknegt wees? Nee, ek sal die meneer wees, maar sal ek die vloerlap wees? Ek sê jou wys. Is dit die gestalte van die Here Jesus? Hy was gewillig gewees om aan mense gelykgestel te wees. En toe word hy nog gehoorsaam ook aan dieselfde mense. Kan jy jouself indink? Daardie gesindheid. En as nie vir daardie gesindheid was nie, was ek en jy nie vandag in 'n kerk gewees nie. As nie vir daardie gesindheid was nie, het ons nie vandag die kans gehad om rein te kan leef voor die Here nie. As nie vir daardie gesindheid was nie, het ons nooit die kans gehad om in gemeenskap met God te kan wees nie. Hy was gewillig gewees tot die dood toe. Ja, selfs die dood van 'n krimineel. Van 'n veragte. Jy doen nou druk jy so 'n bietjie ver. Is dit die gesindheid wat nodig is? Ja, vriende, dis die gesindheid wat Jesus kom werk. Hoekom sukkel ons dan baie maal om dinge vir onsself as roof te ag? Waag het om te veel van my tyd te vat. Waag het te veel om my menswees te vat. Waag het om te veel om my karakter te vat. En ontlediging, ons praat nie eens daarvan nie. Diensknegt, ons praat nie eens daarvan nie. Gelykgestel, gelyk aan wat? En daarom moet ons versigtig wees, vriende. Want eintlik, as ons nie hierdie gesindheid van Jesus in ons het nie, dan wys dit maar eintlik net, ons het God nie toegelaat om in ons te werk nie. En as God nie in ons gewerk het nie, wie het in ons gewerk? Word my lewe nog geken aan selfsug, aan eie waan en aan my way? Word my lewe nog geken aan dinge wat vir my voordeel is? Word my lewe nog geken dat ek nog in die voorgrond is? So vriende, ek sien hierdie saak soveel keer voor my afspeel. Ek kan, ek sal, en niemand sal vir my nie. Tree ons op vanuit ydelle eer? Tree ons op vanuit sinnelose eie waan en selfverhoging? En baie keer maak ons die fout. En as dit maar net die bewys dat ons hom nog nie toegelaat het om daardie gesindheid in my te kom werk nie. Ja, hy werk in my dat ek ander al hoër en hoër sal ag as myself. Dat ek sal moeite doen om ander op te lig, ander te versterk en ander te ondersteun. Nie my eie belange nie,
maar juis ander se belange. Jy sien, in hierdie gesindheid is 'n dimensie wat weggeraak het in die dag van ons lewe. Dis 'n dimensie wat weggeraak het in ons kultuur. Dis 'n dimensie wat weggeraak het selfs binne in die kerk, die gesindheid van Jesus. Daarom sien 'n mens al die goed wat in die wêreld aan die gang is. Ek hoor nou net vanoggend kry ek 'n boodskap van Johan af en hy wys my wat in die groot kerk in die Kaap aan die gang was en jou hare sal rys as jy hoor wat in die lewe gebeur. Dis skokkend. Waarom? Want dis alles behalwe die gesindheid van die Here Jesus. Want hierdie selfde Jesus, lees ons van dat hy in die tempel ingestap het en 'n sweep gevleg het en daai mense uit die tempel uitgejaag het. En dan lees ek daar die verdere versies en dan sê dit die woord vir my, hy het daar in die tempel het hy gebly. En enige iemand wat iets in die tempel ingedra het wat nie daar gehoor het, net uitgejaag. En dit gaan nie oor handeldryf op 'n Sondag nie. En dit gaan nie oor al die ander dinge wat mense daaraan kom toedus nie. Dit gaan enige iets. So hier is die vraag wat ek jou wil vra. Bring ons dalk 'n gesindheid in die kerk in, wat Jesus uit die kerk sou uitjaag. En dan moet ons sê, Here, help ons asseblief. Laat ons U sal toelaat om daardie gesindheid van die Here Jesus in ons te kom werk. Want geen ander gesindheid is goed genoeg vir die Here nie. Hy wil in ons kom werk, sodat ons hom welbehaaglik kan wees. En as hy homself daarvoor kon ontledig, en as hy homself daarvoor kon verneder, en as hy homself daarvoor kon gewillig verklaar om gehoorsaam te wees, homself sy skepsel toe te laat om sy hand aan hom te slaan. Hoe ver mis ons dit dan? Wat 'n ongelooflike mooi gesindheid. En dis die gesindheid wat God in ons kom werk. Wat 'n gesindheid is daar vandag in my en jou gewerk. Ek vra myself, waar is die gesindheid van die Here Jesus? Daardie gesindheid van 'n geesvervulde, daardie gesindheid wat net op een ding gefokus is, op die wil van God, op die werk van God, op die saak van die Here. Waar is die gesindheid wat sê, vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins? Waar is die gesindheid wat alles prys gee, want ek wil net een ding weet en dis Christus Jesus en hom as gekruisigde? Wat 'n ongelooflike impak sal so 'n gesindheid nie op 'n kerk hê nie. Wat 'n ongelooflike impak sal so 'n gesindheid nie in samelewing hê nie. Wat 'n ongelooflike impak sal so 'n gesindheid nie binne 'n huis en binne 'n lewe hê nie. Wanneer ons God toelaat om sy hand diep in ons te kom insteek, om daardie gesindheid in ons te kom werk. Maar hier is ook 'n gesindheid van gehoorsaamheid. Filippense 2 vers 8 sê, in 'n gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Hoe gehoorsaam is ek en jy aan die stem van die Here? Nee, ons is redelik gehoorsaam, ons doen dan wat ons moet doen en ons bring ons kant. Hoe gehoorsaam is ons aan die opdragte van die Here? Hoe gehoorsaam is ons aan die ywer wat God in ons wil kom werk? Hoe gehoorsaam is ons aan die roeping wat God op ons lewens wil kom plaas? Hoe gehoorsaam is ons aan ons verantwoordelikheid wat ons voor God moet nakom? Hoe gehoorsaam is ons daar waar niemand dalk eens van weet nie en niemand geen vrae voor vra nie? Hoe gehoorsaam is ons daar waar die tye die teer tref? Hoe gehoorsaam is ons in ons bydraes? Hoe gehoorsaam is ons om te getuig? Hoe gehoorsaam is ons vandag in die ywer vir die saak van God? So vriende, het my so getref. Ons lees en ons lees en ons lees, maar hoeveel van dit wat ons lees, doen ons? Ons sê ons lewe gehoorsaam, maar leef ons regtig gehoorsaam in gebed? Leef ons regtig gehoorsaam in God se standaard? Leef ons regtig gehoorsaam, oorgegee, toegewy? Want hoe kan ek sê ek is gehoorsaam as ek nie dit is nie? En as ek gehoorsaam is en die Gees my dan oortuig, waarom is daar so min restituisie in ons dag? Waarom is daar so min, kom ons maak reg vandag? Waarom is daar so min, kom ons kry die dinge wat ons hinder uit die pad uit, sodat ons God met oorgawe kan dien? Waarom is daar so min van daardie toewyding aan hierdie pad wat 'n duur prys kos? Tog hoor 'n mens van baie mense wat by 'n plek kom dat hulle hart vir die Here gee. En dan het hulle hierdie inwerking van die Here in hulle harte. En kort voor lank, dan hoor jy, dan gaan hulle terug na hulle lewe toe en hulle gaan begin regmaak. Want God dring hulle daartoe. Hy oortuig hulle. So dinge verander. Oortuig die Here nie meer nie. Lei die Here ons nie meer in die volle waarheid nie. En dan wonder ek vir myself, waar is die berou vir sonde? Ek wonder vir myself, waar is die restituisie voor die troon van die hemel? Nie eens te praat van voor mekaar nie.
Want ons laat hom nie meer toe om gehoorsaamheidsgesindheid in ons te kom werk nie. Doen ons dit? Of hinder ons dalk die werk van die Here, omdat ons weier dat God gehoorsaamheid in ons kom werk? Die volgende een vind ons in vers 9, waar die woord van die Here vir ons sê, daarom het God hom ook uitermate verhoog, en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. Jy sien vriende, wanneer ons God toelaat om aan ons te werk, dan lyk dit soos volg. Hy werk 'n begeerte in ons om God te verheerlik. Laat jy God steeds toe om dit in jou te kom werk? Hierdie is een van daardie beginsels wat God in 'n mens se lewe kom werk. Paulus leer dit nou aan 'n gemeente. Mense wat kinders van die Here is, mense wat vir baie jare dalk sonde gedoen het, vir baie jare lank in sondebande was, nou kom hulle en hulle wil die Here dien, hulle wil deel van 'n gemeente wees, en hy leer hierdie mense, as God in jou werk, gaan God in jou werk om God te wil eer. Dit spreek eintlik van 'n baie diepe, inherente hartskwessie, wanneer 'n mens nie die Here wil toelaat om sy eie eer op die voorgrond te stel nie. Want as ek myself wil verheerlik, wys dit eintlik maar net op die kwaal van my hart. Maar as ons God kan toelaat om dit in ons te kom werk, sodat ons alleen hom wil verheerlik, dan is dit kosbaar en is vir ons wonderbaar om daarin te kan deel. Want ons ken mos nou al die ou storie. Elke ou is die legende van sy eie storie, né? Elke ou is die meester van sy eie golfstok. En elke ou soek erkenning in hierdie lewe. Al die gesindheid van die Here Jesus is dat die God van die heelal kom, en hy kom werk in ons om God te wil verheerlik. Nie meer erkenning vir myself nie, nie meer om myself te beskerm, myself te bedek nie, nie meer om myself te kom wegsteek sodat ek nie kan seer kry nie. So vriende, dit tref my as ek dink daaraan, die Here kom praat my oor die gedagte. Hoeveel van wat ons doen in ons lewens gaan daaroor om myself te beskerm, alles vir my eer en vir my respek. Maar wat doen ons vandag vir die eer van God? Kyk, ek het al baie gehoor, maar ons doen dit en ons doen dit, en ons het dit bereik en ons het soveel gemaak. Ek het al self die fout gemaak om dit self te sê. Die Here sê vir my, maar doen jy dit ook vir jou eie eer? Jy sien, as die Here in ons werk en ons om dit toelaat, dan kom werk hy dat ons altyd God heel eerste sal stel en sy eer op die voorgrond sal stel. Nou hierdie mense in Filippi kon hulle eie eer gesoek het. Hulle kan hoogheilig wees in die mense van Filippi se omgewing, in almal se oë kan hulle heilig wees, maar eintlik maar net eenvoudig skynheilig, omdat hulle nie vir die eer van God leef nie. Hulle kon onwillig wees om vir die eer van God te kan leef. Hulle kan eiewillig wees en so nie die eer van God op die voorgrond stel nie. Hulle kon afgestomp wees. Hulle kon besig wees met baie dinge en die eer van God kon in die slag gebly het. Hulle kon geokkupeer wees, hulle kon sensitief wees, hulle kon selfbeheer wees, hulle kon soveel dinge gedoen het en die eer van God kon in die slag gebly het, as hulle God nie toegelaat het om in hulle te kom werk nie. Vriende, is dit nou my gesindheid vandag? Dat ons hom wil toelaat om in ons te kom werk, sodat sy eer die enigste belang vir ons sal wees? Verheerlik ek die Here in die slegte nuus oomblikke van my lewe, sodat hy verheerlik kan word? Verheerlik ek die Here in die onbeplande oomblikke van my lewe, wanneer ek dit nooit gesien kom het nie, wanneer ek wil weghardloop van die omstandighede, wanneer alles my oorweldigend is ek bereid om in daardie oomblikke vir sy eer te leef en vir sy eer te kies? Want as ek nie is nie, wil ek eenvoudig sê, kies ek om hom nie toe te laat om in my te werk vir sy eer nie. Verheerlik ek die Here in die tye wat ek nie sien kom het nie. Verheerlik ek die Here in die tye wat ek nie vir my sin maak nie. Verheerlik ek die Here wanneer die ander party verkeerd is en ek al die reg het om reg te kan wees. Verheerlik ek myself of verheerlik dan die Here? Verheerlik ek die Here in my voertuig, in my vriendekring, in my probleemhantering? Verheerlik ek die Here daar in die rye wanneer ek by die bank sit? So vriende, dit gryp mens nogal, hoe gemaklik is ons baie maal om die eer van die Here eenkant te skuif. Dis hoe ek het wil hê. Hoe verheerlik ek en jy die Here?
in ons finansies? Hoe verheerlik ek en jy die Here en daardie sonde wat ons koester en net nie een kant toe kan skuif nie. En dan sê ons mekaar, ons is so arrogant, ons sê vir mekaar, wel, dis hoe ek dit wil hê. Ek wil dit doen. Rarig. Al wat ek eintlik sê is, ek weier om God toe te laat, om my te werk, om God te wil eer. Is dit nie skokkend nie? Derdens sien ons, wanneer God in my werk om te wil, dan kom hy in vers 14, en dan wys hy vir my hierdie mooi gedagte. En sê, hy doen alles sonder murmurering en teespraak. Wanneer God in my werk om te wil, vriende, dan werk hy in my om nie te wil murmureer nie. God se werking in jou en my is altyd op 'n ander manier as ons gedink het. As die volk hom toegelaat het om in hulle te kom werk om nie te murmureer nie, sou dit 'n hele ander wildernis gewees het. So dwars deur die woord van die Here leer ons hierdie les. Die disippels het die fout gemaak om te wil murmureer. Die volgelinge van die Here Jesus het die fout gemaak om te wil murmureer. Keer op keer kom die Here Jesus en hy kom maak bemoeienis met mense. En toe hy by Petrus hulle kom en Petrus hulle moan want hulle het niks gevang die hele nag lank nie. Toe sê die Here, maar gooi die net aan die ander kant in. Maar hulle kon gemurmureer het. Jy sien, murmureerders kan nie lof bring aan die Here nie. Murmureerders kan nie getuig voor die Here nie. Murmureerders kan eintlik baie dinge oormoan, maar kan niks goeds vir God beteken nie. Want God is die een wat in ons kom werk, om nie verder te murmureer nie. So waarom murmureer ons so baie keer? Eenvoudig omdat ons God nie toelaat, om in ons te kom werk nie. En as God dan nie die murmurering uit ons kom uithaal het, en het kom vervang het met lofprysing nie, en aanbidding, en dankbaarheid nie, wat gebeur met ons? Dan is dit alleen eenvoudig die bose wat in ons werk. En daarom moet ons vir die Here vra, Here, kom en werk in ons, om al die murmurering van ons harte te kom uithaal. Het jy geweet, dis 'n kondisie? As daar 'n murmurering in jou hart is, dan sê die mediese, nee, daar's 'n fout. Daar's fout met 'n hartklep, of daar's fout met 'n aar, of daar's iets ergens fout in jou binneste, en jy staan die gevaar om 'n hartaanval deur te gaan, vriende, as daar 'n murmurering in jou binneste is. En jou geestelike lewe is dit dieselfde. Solank as wat jy nie die Here gaan toelaat om die murmurering in jou hart te kom aanspreek nie, as jy God nie gaan toelaat om jou hand diep in jou siel in te steek nie, gaan jou hele wese oorloop van hierdie murmurering teen die Here, murmurering teen sy woord, murmurering teen sy wil. Ja, die volk het selfs gemurmureer teen Moses, hulle leier. So kan ons aanhou met 'n murmurerende lewe, wat maar eintlik net getuig dat ons weier om God toe te laat, om ons harte te kom aanraak. Dis 'n saak van heiligmaking, wanneer God die murmur uit jou hart kom uithaal. En God kom neem die duisternis weg uit jou binneste uit. En hy kom skep 'n nuwe hart. Hy kom skep 'n nuwe gemoed, 'n nuwe ingesteldheid. En dit neem tyd. Soms vat dit 40 jaar om die murmurering uit te haal. Soms vat dit 'n oomblik. En God kom doen dit. Kort sien ek die disippels val. Wie is die belangrikste? Wie is die grootste? Wie is die een vir wie jy die liefste is? En eintlik is daar maar net 'n bietjie van 'n murmurering in die hart. Soveel keer in die woord van die Here vind ons dat ons as mens verhinder, verkoel en verydel die werk van God. Want ons laat hom nie toe om die murmurering uit ons hart uit te haal nie. Petrus kom by daardie plek waar hy rondom die vuur van die wêreld staan. En hier rondom die vuur van die wêreld sê hy, maar jy ken vir Jesus. Nee, jy's een van hulle. Nee, ek is nie. Nee, ek ken hom van geen kant af nie. Soveel so het hierdie man vloek. Maar daar's 'n murmurering in sy hart. En die oomblik toe hy God toelaat om aan hom te kom werk, toe verander God alles. Is dit nie wat ons nodig het in ons dag nie? Hoeveel keer dink ons nie, Here, U kon dalk vir ons beter gedoen het. Here, U kon vir ons meer gedoen het. En dan is dit maar 'n bietjie van 'n murmurering hier diep binnekant. Here, maar as ek nie veronderstel om 'n beter lewe te hê nie, dan is dit 'n murmurering in my binnekant. En omdat ons God toelaat om sy hand diep in ons te kom insteek, om daar die murmur te kom uithaal. Dan lees ons in vers 16 'n baie kosbare gedagte. Hy sê: deurdat julle die woord van die lewe vashou, my tot 'n roem teen die dag van Christus. Dis die volgende ding wat hy in ons kom werk. Die oomblik as ons hom toelaat om diep in ons binneste te kom werk, vriende,
Dan kom die Here en hy kom werk hierdie wil in ons, om aan sy woord vas te klou met alles wat ek het. Om vas te klou met elke bietjie wat in my is. Om aan die woord verknog te wees. Om aan die woord vas te klou vir lewe en vir dood. Want hierdie woord is onherroepelik. Hierdie woord is die bron van waarheid. Hierdie woord is die krag tot redding. Hierdie woord is skerper as enigiets wat in hierdie wêreld ooit kan wees. Hierdie woord bring vir ons vrede. Hierdie woord maak vir ons rein. Hierdie woord bring ons op 'n plek van veiligheid. Hierdie brood is 'n lig vir ons pad en 'n lamp vir ons voet. Hierdie woord is geïnspireer. Hierdie woord kom uit die hart van God uit. En hy brand hierdie woord in op die tafel van jou en my hart. As ons God toelaat om in ons te kom werk. Die woord is bedoel vir 'n seën vir jou en vir my. Maar sonder hierdie woord is ek en jy as mens heeltemal verdwaald. Verlate. Op onsself aangewese. En dit laat mense nogal dink. Watter deel van hierdie woord hou ek en jy aan vas? Want baie maal hou ons aan sekere deeltjies van die woord vas, maar ons wil nie die volheid van dit vat en ons deel maak nie. Kan 'n mens aan die woord van die Here vashou as jy die woord in jou hart bære nie? Kan jy die woord van die Here vashou as jy nie die woord van die Here onderhou nie? Kan jy die woord van die Here vashou as die woord van God nie vir jou lieflik is nie? Kom ek en jy vra die Here en sê, Here, werk in ons hierdie begeerte vir u woord. Hierdie passie vir u woord, hierdie liefde vir u woord. Hoeveel van die woord van God lewendig in jou hart? Hoeveel van dit sukkel jy nog om onder die knie te kan kry? Hoeveel van dit skuif jy eenkant wanneer dit te moeilik of te swaar vir jou? Is ons regtig besig om God te vertrou en ons te kom werk? Want as ons dit doen, dan gaan jy die gesindheid in my en jou kom werk. Om vas te klou met alles wat ek het aan God se onfeilbare woord. Ek sien verder in vers 15. Hy sê, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek, te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in hierdie donker wêreld. Ja, vriende, dit is wonderbaarlik, want wanneer God in ons werk, dan werk hy die wil om 'n helder lig te wees in 'n donker wêreld. En dis nie rocket science nie, en dis nie smack bang vir jou voorkop, en nou as jy soos 'n fietjie geklap, en nou as jy in 'n rigting op pad nie, nee. Wanneer dit gebeur, dan jy net hierdie begeerte om die regte pad te loop, om hom te volg. Hy lei ons in die volle waarheid. Hy gee vir ons die lig. Hy bring ons op daardie plek om daardie lig te kan wees. Hy sê vir ons, julle is 'n lig in 'n donker wêreld. Julle is die sout van die aarde. Ons is veronderstel om hierdie verskil te maak. Om daardie positiewe invloed in die wêreld te kan wees. Dis 'n Godgewerkte wonder. En van God se handewerk in jou en my lewe. Dis wanneer die Here sy hand diep in ons siel kom insteek. En hy kom werk aan daardie binnekant. Het jy al gewerk so? My broer het jare terug het hy in minis gewerk, julle. Nou hy het opgehou om in minis te werk. Hy sê want jy kan nie jou hand daar inkry om dit goed gedoen te kry nie. En ek weet die eendag het hy 'n ding gejiphou en hy het 'n ding gebypass en toe het hy 'n skakelaar daar onder ingesit waar die mense die ligte moet aan en afsit. En die dag sukkel hy en as hy hande aansteek en kry hy seer en naderhand is dit bloed wat loop en allerlei dinge. Maar hy kry nie daai skakelaar aangesit nie. Al vriende, in jou en my lewe is dit baie maal so. Dat die spasie vir God om sy hand in te steek in my siel in, is so beperk, dat hy nie die skakelaar kan kry om die liggie aan te sit nie. Kan ons dan regtig sê, ons laat hom toe, om in ons te kom werk? Wanneer hy in ons kom werk, dan werk hy in ons om 'n lig te wees sonder gebrek. Wanneer hy in ons kom werk, dan werk hy in ons om 'n lig te wees wat onberispelik is. Dan kom werk hy in ons om 'n helder lig te wees in 'n donker wêreld. Dan kom werk hy in ons om daardie voorbeeld te stel en te kan sê, wees my navolger soos ek dit van Jesus is. Nie nee, my liggie brand nie soos hy moet nie, maar nee, volg die dominee se. O nee, volg die hoofouderling se. Nee, volg die prinsipaal van die kweekskool. Nee. Volg enige iemand, net nie vir my nie. Maar Paulus kom en hy verduidelik homself so, hy sê hy het homself uitgegiet as 'n dankoffer, as 'n drankoffer. Daar het niks oorgebly nie. Hy het die halfvol glas gevat en hom uitgegiet. Hy het alles gegee wat hy kon. Dis wat die offerlewe is. En om 'n lig in die wêreld te wees, wat God jou en my voor vertrou om soos helder ligte in 'n donker wêreld te skyn, moet ons 'n drankoffer wees en onsself uitgiet. Het hy al in jou kom werk, om daardie positiewe invloed te hê in die omgewing waarin jy is?
Is ons daar die arbeiders in wie die Here gewerk het om altyd te wil in sy lig te wandel? Het die Here in jou en my kom werk om sonder gebrek en onberisplik helder ligte te wees? Of is daar nog so 'n stukkie van die donkerte wat in ons lewens sigbaar is? Ons die Here kom werk in jou en my, sodat ons in die wêreld kan dien as 'n lig te midde van al die donkerte. Ja, wanneer die Here in ons werk om te wil, dan werk hy die wil om te volhard tot die dag wanneer God ons kom haal. Filippense 2 vers 16 sê die woord van die Here vir ons baie mooi. Hy sê: "Deurdat julle die woord van die lewe vashou, my tot 'n roem teen die dag van Christus." En vriende, ons leef ongelukkig in 'n dag wat net soos wat die Titanic 'n dag gehad wat hy gesink het, is die lewe op pad om te sink. En as jy enigiets anders ter vashou as aan daardie dag wat gaan kom, dan gaan jy saam met die Titanic sink. Maar as iets wat op die Titanic gebeur het, daar was 'n orkes gewees wat aanhou speel het tot die laaste oomblik toe. Wat volhard het. Is ek en jy daardie mense in wie die Here kan kom werk om so te volhard? Al weet ons hierdie lewe gaan onder, of begin ons plan maak sodat ons kan loskom en kan uitkom. As dit hy is wat in jou werk, sal jy volhard tot die einde toe. As dit hy is wat in jou werk, sal jy nie moeg word vir die lewe nie. As dit hy is wat in jou werk, sal jy nie mat word nie. As dit hy is wat in jou werk, sal jy opstyg op arensvlerke. As dit hy is wat in jou werk, sal jy nie op 'n punt kom om te sê ek kan nie meer nie. Want wanneer God in jou werk, sal jy aanhou tot die einde toe. Hy sê in vers 19, hy sê: "En ek hoop in die Here Jesus om Timoteus gou na julle te stuur, sodat ek ook welgemoed kan wees as ek julle omstandighede te wete gekom het, want ek het niemand van dieselfde gesindheid wat julle belange opreg sal behartig nie, want hulle soek almal hulle eie belange, nie die van Christus Jesus nie. Maar julle ken sy beproefdheid, dat hy soos 'n kind teenoor sy vader saam met my in die evangelie gedien het." Hy praat van Timoteus. Hy sê ek het nie 'n ander enkeling gekry met hierdie gesindheid van Jesus behalwe hierdie een nie. En so kom die Here in sy oog deurloop die hele aarde. En hy kyk in hierdie aand ook deur hierdie kerk om te sien of dat dalk net een enkele een is met die gesindheid van die Here Jesus. En as hy vandag hierdie kerk moes deurloop, sou iemand kry met dieselfde gesindheid? Iemand wat ons belange opreg sou behartig? Of sou hy moes sê, ons soek ook elkeen ons eie belang. En ons gesindheid is nie die van Christus nie. Of sou hy kan sê, ek het in hulle gewerk. En ek het die regte gesindheid in hulle gewerk. Ek het in hulle gewerk. En in hulle was daar 'n blydskap wat opgevlam het van binnekant af. Ek het in hulle gewerk om gehoorsaam te wees. Ek het in hulle gewerk om vir sy eer alleen te wees. Ek het in hulle gewerk om helder ligte te wees in 'n donker wêreld. Wat nie wil murmureer nie, maar wat vashou aan die woord en ander positief kan beïnvloed tot die einde toe. As hy vanaand in jou huis se voordeur moet kom klop en sê die einde is hier. Wat is die gesindheid wat hy in jou en my sou vind? Sou dit wees dat hy in ons gewerk het? Of sou dit wees dat dit dalk nie hy was nie, maar dalk net die bose was? Hoe mag die Here ons help sodat ons kan sê, Here, kom werk U in my. Here, ek weet ek het soms toegelaat dat die bose my kom werk. Here, ek weet ek het soms toegelaat, Here, dat 'n ding skeef getrek was in my lewe. Here, maar ek kom opnuut en ek kom bid en ek pleit by U, Here, kom werk opnuut in my, dat U gesindheid in my lewe sigbaar sal wees. Dan kan ons leef vir God se eer. Dan kan ons leef vir God se lof. So mag die Here ons help. Kom ons buig ons harte aan, bid ons saam. Vader, baie dankie vir U woord in hierdie aand. Here, ons wil so graag U toelaat om in ons te kom werk. Maar Here, soms voor ons onsself kon kry, doen ons die dinge wat ons nie wil nie. Here, en voor ons onsself kon kry, het ons alweer die bose toegelaat om in ons te werk. En Here, dan land ons op 'n plek in ons lewe waar ons nie lig is nie.
waar ons vol murmurering is, vol beïnvloeding is, baie dinge wat skeef getrek word, Here, net in 'n oomblik, waarin ons U nie toegelaat het om in ons te kom werk nie. So die begeerte van ons hart, Here, is, dat U sal kom werk, die gesindheid van Jesus, van ons buitemens, diep in tot in ons binnemens. Ja, Here, tot daar waar skeiding gemaak moet word tussen murg en been, tussen siel en gees. En wanneer U daar die werk kom doen, wat 'n wonderlike belewenis, dat ons het die vermoë om te kan leef, vir die eer van die Here. Dis die begeerte van ons hart, Here. Dis die soeke van ons siel. En ons pleit U, dat U die werk wat U in ons begin het, so sal volbring. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.